Welkom by Daniels Rus. Ek kuier saam met Droughtmaster SA hier saam met die Eastern Club. Môre hou hulle veiling net hierso by die boerevereniging. Ek sê kom kyk, kom leer en kom sien wat so pragtige diere hierdie span bymekaar gesit. Ek vra 'n bietjie met Marius. Hy het nou gescreen en ons hoor dat hy gesien het. Marius, hoe gaan dit? Baie goed, dankie, en jy, Tinus? Ja, goed, dankie. Marius, die gevaar met 'n klubveiling het baie keer kry mens die gevoel dit is nie die ouens se beste nie, maar as ek so vinnig sommer hier langs my kyk, dan is hier regtig kwaliteit op hierdie veiling en ek dink manne het hier en daar 'n bietjie seer gekry om hier aan te bied. Ja, Tinus, dis nou al hulle derde klubveiling en ek dink dit gaan elke jaar beter. Ek dink die klub het 'n goeie besluit geneem ook om te sê dat soos ek die keuring gedoen het, moet ek sommer klaar 'n paar diere genomineer het vir die veiling. So as jy kyk na die diere wat hier is, hier is 'n redelike eenvormigheid. Die diere is op een plek gevoer, die bulle op een plek gevoer. Dit maak ook 'n baie groot verskil. So die bulle is nie te vet nie, almal is in 'n baie mooi kondisie en goed, so ja, ek dink dit gaan baie goed doen. Ek wil gou kyk na die vroulike diere aanbieding wat ons hier het. As jy kyk hier langs die dwars deur stap hier, sien jy goeie vroulikheid. Jy sien hier pragtige speenplasing. En kyk hier langs my, dan die diere reg uit was maar 20 se speenplasing. Dit is pragtig en dit is goed om te sien dat die ouens na daai klein goedjies kyk as die diere na die veiling toe bring. Ja, Tinus, ek dink dit is baie belangrik, kwaliteit verkoop. En die ouens besef dit natuurlik en ja, ek het die screening gedoen. Hier is nie een dier afgekeur nie, so baie geluk aan die ouens oor dit. Dit sê klaar vir jou baie van die kwaliteit van die diere wat hier is. Vroulike diere, weer eens uitstaande diere, vroulik, veld aangepas, goeie eier, goeie spene, ja, baie goeie diere. Ek het nou vinnig met daar's nog sê ek maar ja, daar's soveel ouens wat nou in hierdie deel van die wêreld met die Droughtmasters toe oorslaan. Kan jy 'n bietjie, waar gaan jy dit opsit? As hoe hulle lyk op die veld en hulle kyk kom met hulle oë sien nie. Dit lyk of die regte besluit kan wees. Ja, Tinus, ek dink ons probeer veral in hierdie omgewing probeer ons bietjie met die Droughtmasters om 'n merk maak en ons wil definitief in die mark inkom by die kommersiële ouens. En ja, ek dink dit wat ons hier doen is baie goed. Ons kry baie goeie terugvoering oor dit en daar's baie belangstelling vir in die veiling en goed. So ek dink môre behoort 'n goeie veiling te wees, ja. Maar dis ons altyd baie baie dankie vir jou tyd. Dis Marius gewees, maak seker as jy nie kan wees nie, Meerkat Online Auctions. Alles is gereeds daarop. Jy het katalogus gesien, al die foto's is daarso. En natuurlik as jy enigstens vrae het, kontak OVK, kontak vir Chippy. Hulle sal vir jou kan kontak en ek sal vir Marius se nommer ook hier onder neersit. En anders as jy aanlyn wil be, Meerkat Online Auctions, druk hy knoppie.